Graad 3, vandag gaan ons bietjie vastlegging doen van dubbelklanke. Nou julle het reeds in graad 2 baie dubbelklanke gedoen en baie met hierdie klankies gewerk. So vandag gaan ons net gou kyk dat jy dit alles nog onthou, dat jy mooi woorde kan onthou van dit en ook mooi sinne kan maak. Nou die storie wat ons vandag lees, die klanke storie is Die Diere Droom Groot. En hierdie noem ons mos die titel van ons klanke storie of die naam. Die diere droom groot. Nou ek sien klaar 'n dubbelklank net in die titel. Die o klankie. Onthou, 'n dubbelklank is wanneer twee klankies wat presies dieselfde lyk langs mekaar staan. So hierdie is die o klankie en onthou, dis 'n langer klankie. Ons praat nie van 'n o nie, dis 'n o klankie. Mama en pappa beer gaan onder die boom in die park piknik hou. Nou wil ek hê julle moet speerders wees en julle moet julle brille opsit en julle moet saam met my soek na die woordjies wat dubbelklankies in het. Met ander woorde woorde waar daar twee lettertjies langs mekaar staan en ons spreek hulle lank uit. Beer en boom. En nou by die volgende skyfie gaan julle self soek. Mama beer sien vir haas. Haas staan onder die boom. Haas se oor is seer. Hy vra vir mamma om salf aan te smeer. O, en hier is baie dubbelklankwoordjies. Kom ons kyk of julle hulle almal kan sien. Noem gou vir jou, noem gou kyk gou en dan noem jy 'n paar woordjies vir juffrou of vir jou maatjie. Ek sien sommer vinnig haas oor see, maar hier is nog baie woordjies. Mamma beer en haas sit en drink tee. Haas kyk na die plaat wit blommetjies. Mama beer vertel vir haas hoe duur die saad is wat sy gekoop het om te saai. Ek wonder wie van julle het al 'n plaat blommetjies gesien. Ons praat van 'n plaat blommetjies is daar as daar 'n klomp blommetjies so langs mekaar op die grond staan. Dit lyk soos een groot net gekleurde kombers of 'n groot plaat en dis almal is dieselfde kleur. En hier is ook heelwat woordjies met ons dubbelklanke. Nou wil ek hê dat elke keer wanneer jy 'n woordjie sien of hoor wat 'n dubbelklank het, dat jy jou hand sal opsteek. Is jy reg? Kom ons lees. Pappa beer bring sy koerant om te lees. Ja, lees nê. Nee. Hy wil weet wat is nuus. Haan sit hoog op die muur en kraai. Pappa nooi vir haan om saam met hom hun peer te kom eet. En hier is weer heel wat hier's a woordjies, u woordjies, e woordjies en o woorde. Pappa beer sien vir bees. Hy staan voor die skuur. Haan skree: "Wat maak jy, bees?" Bees antwoord: "Ek soek vir haas. Hy is my maat." Goed, wie kan vir my 'n o woordjie sê? Ons het vir voor. En wie kan vir my 'n u woordjie soek? Skuur. En 'n a woordjie? Maat. En 'n e woordjie? Bees. God, julle ken al julle klanke pragtig. Pappa beer lag. Ek weet waar is haas. Hy drink saam met mamma beer tee. Haan sê: "Kom, ons gaan drink ook saam met hulle tee." En wie kan vir my 'n woordjie sê wat 'n e klankie in het? Weet. En kom ons kyk gou, het ons 'n woordjie waarin daar 'n o klankie is? Kom ons kyk mooi. Ook daar op die einde van die reël. Beer, bees en haan gaan soek toe vir mamma beer en haas. En hier is beer, bees en haan en hulle het almal dubbelklankies in. Die drie diere kry toe vir mamma beer en vir haas. Pappa beer nooi die ander diere vir ete. Hulle steek 'n groot vuur aan. Nou kom ons dink gou-gou. Die drie diere kry toe vir mamma beer en vir haas. Hoeveel diere is hulle nou bymekaar? Die drie diere kry toe vir mamma beer en vir haas. So nou is hulle altesaam 5 diere. En hier steek hulle 'n groot vuur aan. En watter dubbelklankie is in die woordjie vuur? 'n U klankie. Die vriende sit
en droom vir 'n uur oor die skuur wat boer van hulle gaan bou om in te woon. O, hulle het groot drome. Hulle droom van 'n skuur waarin hulle almal saam kan bly. Ons hoop die diere se droom sal waar word. Het jy ook al gedroom van iets wat jy graag wil hê? En het jou droom waar geword? En nou kan jy vir die klas bietjie vertel. Het jy gedroom oor iets en het daardie droom van jou waar geword? Goed, so kom ons lees gou ons dubbelklank woordjies en dan probeer ons om met almal van hulle 'n goeie vol sin te maak. Kom ons lees eers ons woorde. Oog, oor, droom, hoog, koop, loop. Kom ons vat gou-gou die woordjie hoog. Kom ons maak gou 'n goeie sin met die woordjie hoog. Hoog in die lug vlieg 'n bruin voël. Ja, nou het ons gesê waar vlieg die voël en hoe lyk die voël en wat is dit wat vlieg? Dis 'n voël. En dit is al ons oë woordjies. Kom ons lees ons u woordjies. Vuur, suur, nuut, uur, duur, huur. En kom ons maak gou 'n sin met vuur. Ons maak 'n groot vuur sodat ons lekker warm kan kry. Dis 'n goeie sin, baie mooi beskrywende woorde, né? Kom ons lees ons a woordjies. Haas, maat, saad, haan, draad, staan. Kom ons gebruik die woordjie maat. Jannie is my heel beste maat. En kom ons lees ons e woordjies. Peer, bees, seer, lees, geel en steek. En nou wil ek vra dat een van julle maatjies gou sal opstaan en vir ons 'n pragtige sin met die woord geel sal maak.